Hebreërs 4 vers 12. Want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. God se woord is lewend en kragtig. Dit is die stem van God wat reguit tot die hart spreek. Dit dring diep deur en bereik die plekke waar bekommernisse en die diepste gedagtes weggesteek word. Die waarheid van die skrif openbaar die behoefte dat ons Christus werklik nodig het. Die lig van die skrif skyn in tye van verwarring. Dit is die hoogste standaard en die veilige padkaart. In die Bybel werk die skepende krag van God. Hierdie goddelike krag skenk nuwe lewe en bemagtig die wil om reg te kies. Wanneer die skrif ondersoek word, maak God sy plan vir die lewe duidelik sigbaar. Deur elke dag tyd in die woord te spandeer, word die karakter verander. God vorm die mens om meer soos Christus te wees en berei die hart voor vir sy koms. Die woord skenk die hoop en vrede wat nodig is om elke dag met moed vorentoe te gaan. Hemelse Vader, ons dankie dat U woord vandag lewend en kragtig is. Ons vra dat hierdie tweesnydende swaard ons selfsug en hoogmoed sal wegsny en ons ware behoefte aan U genade sal openbaar. Help ons om onsself te verbind om elke dag tyd saam met U te spandeer en ons eie wil aan die leringe van U woord oor te gee. Transformeer ons deur U skepende krag en lei ons in 'n dieper verhouding met U. In Jesus se naam bid ons. Amen.